Welkom by Luxlander. Ons wil gou 'n vinnige walk-around video doen en vir julle wys wat ons vierslaper model als het. So hier aan die voorkant is 'n queen size bed. Ons het plek vir 'n 90 liter National Luna vries yskas. Daar is plekkie vir ons air fryer, twee plaat gasstofie met foam inserts vir daai rowwe off-road adventures. Ons mes en vurkelaai. Ons pottelaai. En hierso so het ons 'n speseryrakkie. Sal ons nou binne in beweeg. Hierso is tot lekker pakplek. In die onderste kas is ons mikrogolfborde en koppies. Dis ook 'n lekker stainless steel werksarea of oppervlakte. Dan net so vinnig wys hier aan die onderkant is 'n buite 220 plak vir julle. Kom ons verloor gou hier binnekant. So by die deur is lekker handvatsels weerskante. En hier het ons Victron-stelsel, ons watertankmeter. Jy sien hoe vol die tank is, dis 'n 100 liter stainless steel tank in, 220 en 12 volt. En as ons binnekant loer, dis die spasie wat hier is. Daar is ons aircon, binne wasbakkie en soos julle kan sien, baie pakplek. Daar binne is ook nog 'n opslaantafeltjie. Hier is 'n plek vir die dames met hulle haardroërs. Hier onder die bed is ons plek vir stoele. Ek wil julle wys die stoele in. Ons Victron-stelsel is daar, hier is lithium battery in. En is lieflik groot en ruim. Ek is ver van die dak af. Daar is ons deel entry deure, plakpunte. As ons uitbeweeg. Hier is ons buite oppas area. Bakke bære mens binne in die kas, die raam vou binne in plat teen die wa op. Hier is ons plekkie vir die nat swemhanddoeke. Uitvoubed. Dan ons buitestort areas hierdie kant. As die awning nou op is, maak ek die hele gedeelte toe. So daar is ons stortkop. En hierdie deurtjie is ons gasgeysertjie en ons aircon is hier binne in. Ja, so vinnig, ons het op elke punt stabilizer bene, op die dak ons sonpaneel en dan hier binne is ons gasborrels en al die awningpale. Daar ons dan hier binne. Ja, so vir enige inligting, kontak ons gerus, kom kuier vir ons. Julle kan die wa selfs uithuur of gaan toets vir 'n naweek. Meer as welkom. Kom kuier gerus.